Jy nou daai hond bly goed eet. Die hondjie se naam is Lexie. Hallo Lexie. Die hond se naam is Lexie. Die hond kom in elk geval heeltyd terug. So papa. Papa is nog bezig om te eet. Ja, maar sy kan kom met hom te kom. Wat is dit voor daai? Ken jy daai ou? Is hy nog aan? Hy is nog aan. Jep, hy is nog aan. Hoe groot skat jy hom teens? Ek dink jy is so groot, hy is daar te maak op reis gestel. 60, papa. Ja. Teens is so, wat jy bietjie. Sy reg kon jy foto's skryf.